Is tyd vir 'n politieke oorsig met professor Dirk Coetzee van die departement politieke wetenskappe by UNISA. So goeiemôre en hartlik welkom prof. Baie dankie, goeiemôre. Ons begin sommer met plaaslike politieke nuus en ek wil eerstens kyk na die nuwe ministeriële handboek, want president Ramaphosa is van mening dat die ministers meer vet moet sny. Ja, die ministeriële handboek is 'n dokument wat bestaan, wat nog al jare bestaan het en dit word nou en dan hersien. Die voorwaardes en die wyse waarop ministers moet optree, veral in terme, en dit sluit baie detail klein goedjies in. Dit sluit byvoorbeeld in hulle huisvesting. Watse tipe van huisvesting is hulle opgeregtig? Hoe kan hulle byvoorbeeld vervoer, soos sê maar die lugdiens gebruik? Hoe kan hulle, watse tipe van toelaag het? Kan hulle byvoorbeeld, wat moet hulle betaal? Kan hulle hulle eie huis gebruik of moet hulle ministeriële huis gebruik? Moet hulle daarvoor huur betaal? Al daardie aspekte is ter sprake. Hulle afhanklik is, watte voordele geniet hulle? Dit word alles uiteengesit in die ministeriële handboek. Ek dink vir die grootste gedeelte van die tyd was dit redelik voordelig geweest om 'n minister te wees, as ek het so sagkens kan stel. En ek dink dit is waarna hy nou verwys, is dat daardie voorregte wat hulle het, soos byvoorbeeld dat hulle kinders verniet kan vlieg, omtrent onbeperk, dat hulle, as hulle tussen Pretoria en Kaapstad spesifiek, ook as hulle op ander plekke is, of hulle kinders van ander plekke afkom. So dit is alles aspekte wat ek dink nou ingekort gaan word. Dit is deel van die algemene boodskap van president Ramaphosa, dat die ekonomie is in 'n swak posisie. En daarom, en dan ook natuurlik staatsuitgawes. Dis een van die grootste faktore wat ter sprake kom as daar byvoorbeeld gekyk word na die gradering, die kredietgradering van Suid-Afrika. En ek dink dis alles klein maatreëls wat hy probeer invoer om vir die graderingsmaatskappy, en ons weet Moody is die volgende een, wat daarna moet kyk. Wat is die algemene tendens, die algemene gees in die openbare sektor as dit kom by staatsuitgawes? Ja, so gepraat van staatsuitgawes en miskien staatsondernemings, Eskom is ook redelik in die kollig. Ja, dis natuurlik die grootste faktor. En dis die feit dat daar nou baie onlangs het president Ramaphosa aangekondig dat oor die 50 miljard rand oor 2 jaar aan Eskom gegee kan word. Dit was baie slegte nuus vir die graderingsinstellings gewees, omdat dit sal beteken dat daardie geld moet uit die begroting uitkom of geleen word. Wat alles beteken, wat gesien word as inherente staatsuitgawes. En vir ons as die publiek het dit dalk goed gelyk, omdat dit 'n moontlike uitkoms vir Eskom sal wees, maar uit daardie perspektief is dit natuurlik baie negatief ervaar. Ja. Goed, ek wil volgende gesels oor die hele openbare beskermersage, want sy wil glo dieselfde as regters behandel word. Ja, ek het toe nou vroeg geluister, toe dog ek nou, hoe gaan hulle so iets antwoord? Want op 'n manier word sy soos 'n regter behandel. Die wyse waarop sy haar magte, van byvoorbeeld die mag van regstellende aksie, in Engels praat hulle van remedial action, dit is afdwingbaar. Dit is soos een rechtsuitspraak, wat wel die geval is, dit kan op hersiening geneem word, wat een rechtsuitspraak ook is. Wat daar een verskil is, is in die grondwet uitdruklik word gesê dat die openbare beskermer nie enige hofuitspraak mag ondersoek nie. So dit is nie dis die selfsheid, dis nie een type van een appelreg wat ter sprake kom nie. Maar andersins, en dan natuurlik waar daar groot verskil is, as hulle aangestel word, regters gaan deur baie streng ondersoek en onderhoud proces met die regtelike dienskommissie en hulle vorige uitsprake word baie in detail na gekyk en hulle word daaroor ondervra. In die geval van openbare beskermer is daar nie die vereiste dat hulle eers 'n regtige advokaat hoef te wees nie. So die voorwaardes om of die vereistes om 'n openbare beskermer te word is baie laer as die van 'n regter. Ja. So dis dink ek is een van die hoofredes wat ek so sê, hoekom 'n mens kan sê, wel, sy is nie op die vlak van 'n regter nie. Dink prof, sy gaan in die moeilikheid kom, wat hulle nou sê, is hierdie geldjie sit, wat oorgeplaas is. Daar is ons ook 'n paar bedrag. Ek dink nie, dis die groot faktor nie. Ek dink die, want daar is onsekerheid oor, of dit van die Guptas gekom het, byvoorbeeld, of nie. Daar word gepraat, dat dit selfs uit haar eie bankrekening in Hong Kong oorbetaal is, aan haar bankrekening hier. So daar is onduidelikheid daar oor. Maar wat
ek dink wat 'n groter probleem is, is die hofuitsprake oor haar verslag. En ons weet nou, die vandag gaan sy waarskynlik wegkom, maar die ander, die laaste twee maande was blou maande vir haar gewees. Want elke keer as die grondwetlike hof, en nou laas maandag, die hoë hof, het elke keer uitsprake gelever wat baie krities was oor haar. En dit is besig om op te bou, en dit is besig om haar reputasie as 'n instelling, sy in die instelling van openbare beskermer, om dit af te breek. So ek dink dit is wat gaan tel as dit kom, dit is soos ons weet reeds verwys na die parlement, na die portefeuille komitee oor justitie, wat op 3 September daarna gaan begin kyk, en ek dink dis die groot faktor wat een rol gaan speel. Dink prof, dat indien dinge nou baie, ek wil amper sê, lelike hand uitdruk, dink prof dat sy ten einde laas self die tuig sal neerlee? Nee, ek dink nie so nie. Ek dink sy het haarself so ingebind nou in 'n retoriek, soos jy ook vroeg van gepraat het, sy gelyk aan met Winnie Mandela, Mandela. Sy sê sy is eintlik 'n deel van 'n politieke veldtog teen haar, baie soortgelyk as president Zuma. So ek dink nie, uit haar perspektief gaan dit 'n toegewing wees wat vir haar te ver gaan. Ek weet, Hendrie het 'n vriend in Japan, maar van Hong Kong. Nee, Japan. Nie Hong Kong nie, ek toch het, maar jy het nie 'n bankrekening in Hong Kong. Dit help, kan ons jou geldjie stop. Die ander ding wat my aandag getrek het, prof, is die wat allemaal gedink het, Malema gaan nie staan weer vir die hoof van die EFF nie. Is dit net gerugte? Want dit voel vir my die EFF helemaal platval as hy weg is. Ja, nee, ek dink nie, ek dink hy is besig om 'n gebaar te maak, om te sê wel, want hy word baie gekritiseer van, selfs van binnen die EFF, dat hy te autoritair is in die EFF. En dat allemaal soos klein kinderkies rondom hom is en rond haar kloop om te gaan water haal en wat nie alles nie. So ek dink hy probeer die idee skep of die indruk skep van dat hy, dit is 'n oop proces, hy moet gevra word om weer as leier van die EFF te staan. Ek dink jy is 100% reg. EFF sonder Julius Malema is definitief nie meer die EFF nie. Prof, ons het nou onlangs verneem van die verslag met betrekking tot grondhervorming wat bekend gemaak is of aan die lig gekom het. Wat is prof se opinie oor hierdie paneel en dan ook dan die uiteinde van die onlangse verslag? Wel, die paneel het 'n verslag gelever wat baie wyd strek. Dit gaan nie net oor onteiening van en sonder vergoeding nie. Dit gaan ook oor instellings wat met die landbou te maak het, soos byvoorbeeld die landbank. Dit het te maak met die wyse waarop staatsgrond uiteindelik gebruik kan word. Dit het te maak met die baie kontroversieel nou met die Ingonyama Trust. En ons het nou gesien dat die Zulu koning sê, onder geen omstandighede kan dit van hom weggeneem word nie. En dan natuurlik die kwestie van onteiening sonder vergoeding. Daar is die, wat Dan Kriek na verwys, die president van AgriSA, as die supplementaire verslag wat hy en 'n ander lid opgestel het. Die status van hierdie verslag is vir my nog onduidelik. Omdat daar in die parlementêre proses is daar 'n ad hoc komitee wat moet kyk na die amendering van artikel 25 van die grondwet, wat gaan oor eiendomsreg. En ek het altyd gedink dat dit die finale proses is waardeur dit moet gaan. Ja. So dit is ek nog gerugte gehoor dat hierdie verslag nog eers nou weer na die parlement toe moet gaan. En dat spesifiek na daardie komitee, Toko Dodisa was die vorige voorsitter van hierdie komitee gewees, en nou is het Matoli Motsekga, en ek dink wat dan dis gaan plaasvind, en daar is nog 'n redelike debat wat ter sprake moet kom, oor hoe die amendering moet plaasvind, en wat die vorm dit moet plaasvind. Ja. So ek dink dit is nog ver van die einde van hierdie proces, en soos hulle ook aan die verslag aandui, moet die een nieuwe onteeningswet moet geskep word, wat die verskillende voorstelle alles moet akkommodeer. So ek dink dit gaan 'n baie omvattende proces wees voordat ons by die punt gaan kom wat hulle sê, goed, dis nou afgehandel. Definitief. Goed prof, ons gaan nou verder gesels. Ons gaan voort met vanoggend se politieke oorsig gee op die groot ontbyt en dit met professor Dirk Coetzee van UNISA. En ek wil nou weer 'n bietjie meer internasionaal fokus. Baris kry terugslag by Stembus.
Ja, hy het nou baie goeie groot deurbraak gemaak deur 'n eerste minister te word. Ja. Maar die konservatiewe party in die algemeen dink ek is besig om baie swaar te trek. Ons het dit gesien die eerste ministers verkiesingsproses, die hoeveelheid kandidate wat daar was, was 'n goeie aanduiding dat daar groot probleme in die konservatiewe party is. Mm-hmm. Gewoonlik is dit selfs net een kandidaat of een of twee. Hierdie keer was dit 'n hele reeks van hulle gewees. Ek dink terselfde tyd wat besig is om die Britte nou baie bekommerd te maak, is die feit dat Boris Becker. En Boris Yeltsin, ek was ook my era gewees, Boris Yeltsin. Dit is baie ja, Boris. Ja. Miskien moet ons net sê Boris. Ja, ja. Net Boris. Die Boris wat nou in bewind is. Ja. Dat hy is besig om nou met 'n strategie om te sê, wel, dit wat eintlik gaan uitkom is 'n geen ooreenkoms, 'n benadering. En hy is besig om die Europese Unie daarmee af te dreig, want wat hy eintlik wil hê is dat die Europese Unie weer met hom moet begin onderhandel. En hy dreig hulle met 'n geen ooreenkoms, in Engels noem hulle dit no deal, om dit so moeilik as moontlik en met die grootste skade vir albei kante eintlik tot gevolg te hê. En ek dink dit is besig om die Britte bekommerd te maak, want as dit uiteindelik werklik die geval is, beteken dit dat daar 'n harde grens tussen die twee Ierlande gaan wees, Noord-Ierland en die Republiek van Ierland, dat die Britte nie meer hulle vrye bewegingsruimte het of regte op beweging in die lande van die Europese Unie nie, dat daar selfs invoertariewe kan wees, wat ook al. En ek dink dit alles maak die konservatiewe party hoogs ongewild op die oomblik in Brittanje. Die Arbeiderspartij is nie noodwendige alternatief nie. Hulle leier is, ek kan nou 'n boek begin lees, het 'n baie sterk tradisie geskiedenis uit die Trotskyisme uit, wat 'n meer radikale vorm van sosialisme is waarin die Europeërs gewoond is. Mm-hmm. So ek dink dit is die in 'n groot mate die groot dilemma wat daar op die oomblik in Brittanje heers, is dat daar is nie werklike alternatiewe nie. Ja. Goed, ons verskuif die fokus na Trump toe. Hy verskerp handelsoorlog. Ja, dit is, hy is besig, hy het die handelstariewe met China het hy vermeerder. Daar is 'n groter hoeveelheid handelstariewe wat ingestel is. Hy is ook besig om met betrekking tot die immigrasie weer terug te kom. En hy het die regter het nou in die afgelope tyd een van sy hoofitems, en dit is om asiel, die reg op asiel, om dit te probeer beperk. En dat hy wil hê dat slegs mense wat deur die formele routes kom om in Amerika in te beweeg, dat slegs hulle aanspraak op asiel kan nie. So daar is 'n verskeidenheid van controversiële aspekte wat rondom Donald Trump as president weer ontwikkel het. Ek dink die situasie, aan die een kant het die Federale Reservebank nou die rentekoerse afgebring, wat veronderstel is om die Amerikaanse ekonomie te stimuleer. Ja. Ons het dit onder andere gesien hoe die rand verswak het as gevolg daarvan en die dollar versterk het. Maar terselfde tyd is nou weer die handelsooreenkomste en die handelsoorloë. So daar is die voor en die nadele wat gelyktydig plaasvind. En die Amerikaanse ekonomie, die voorspelling daarvoor vir volgende jaar en daarna is dat dit nie noodwendig so goed gaan ontwikkel en goed gaan groei soos wat dit die afgelope jaar of twee gedoen het nie. So ek dink die blinkheid rondom die Trump regeringsperiode is besig om 'n bietjie te versag. Ja. Ja, prof, en ek sien ook die VSA het sanksies teen die Iranse minister ingestel, maar ons gaan later 'n bietjie meer fokus dalk op Rusland en Hong Kong, so bly ingeskakel. Ons sluit af met vanoggend se politieke gesprek met professor Dirk Kotse van UNISA. En prof, ek het nou vroeër vlugtig genoem dat ons so 'n bietjie gaan uitkom by Moskou. Maar meer as 800 betogers is daar in hegtenis geneem en dit na aanleiding van 'n betoging vir vrye verkiesings. Ja, die volgende verkiesing in Rusland, die presidentiële verkiesing en parlementêre verkiesing, die is op pad. En ek dink wat nou begin optel is die feit dat die leidende figuur van die oppositie is in die tronk. En dit is die standaard omtrent prosedure wat gevolg word deur president Putin en die Russiese politieke elite. Hulle is net besig om enige vorm van oppositie te elimineer eintlik. Nou nie fisies noodwendig nie, hoewel dit ook al plaasgevind het. Maar wat ons besig is om te sien is dat daar nou
'n opwelling besig is om plaas te vind van ander oppositiegroeperings. En ek dink wat hulle in gedagte het, is om te kyk hoe goed hulle in die parlementêre verkiesing uiteindelik kan doen. Mm. En dat hulle miskien, dat hulle besef dat het waarskynlik meer onmoeilik gaan wees om op presidentiële vlak mee te ding met president Putin. Hoewel, een van die aspekte wat altyd agter in sy kop is, is dat hy kan net 2 termyne dien. En so daar is 'n natuurlike beperking op hom, wat hy in die verlede gedoen het, is om dan eers weer eerste minister te word, en dan sy eerste minister word dan president, Medvedev, so hulle het hulle rolle omgeruil. Maar dit kan nie onbepaald aangaan nie. En ek dink wat die mens besig is om te sien, is dat die situasie in Rusland is besig om polities gesproke te verswak. Hy word genoem saam met mense soos president Erdogan van Turkye, Duterte van Filippyne en die Braziliaanse president en ander, as deel van die nuwe sterk, sogenaamde sterk manne, wat meer autokraties optree, wat die demokrasie wat in hulle lande bestaan het, besig is om dit terug te druk. En as gevolg daarvan is daar die meer en meer van demokratiese proses, protes wat besig is om plaas te vind. Dieselfde geld natuurlik nou in Hong Kong. Ja. En ek dink die optrede in Hong Kong is waarskynlik het as 'n voorbeeld gedien vir die Russe. Dit gebeur dikwels dat wat in een land gebeur, eintlik 'n katalisator word vir optrede in ander lande. En ek het 'n sterk vermoede dat dit die geval was, dat die Hong Kongse protes, dat dit aanleiding gegee tot die Russiese protes nou. Ja, wat vir my sleg is om te sien hoeveel geweld daar saam met die Hong Kongse protes optrede ook gaan. Ek dink vir die Chinese is dit 'n uiters groot kopseer. Dis nie die eerste keer nie, dit is die sogenaamde Sambriel protesbeweging. En in hierdie geval het dit begin met die feit dat hulle geprotesteer het teen die moontlikheid dat daar 'n uitruil wetgewing aanvaar sou word tussen Hong Kong en China. Nou ons weet, Hong Kong wil hulself nog steeds in terme van die 1997 ooreenkoms as 'n land met sy eie stelsel, sy eie kenmerkende stelsel wat meer demokraties is, wil beskerm. En dit beteken as daar so 'n uitruil proses moontlik gewees het, sou moontlike politieke kritisie van China self dan uitgelewer kon word. En Hong Kong het in 'n sekere sin 'n hawe geword vir die kritiese Chinese om hulle self te kon vestig. En dis besig om nou uit te kring na baie meer as net die uitruil wetgewing. Of uitleweringswetgewing. En ek dink dit op sigself maak dit baie moeilik om dit te kan beperk. En dis nie beperk net tot jong mense nie. In die verlede was dit hoofsaaklik jong mense. Nou begin dit 'n baie breër groepering van ouderdomme wees wat daarbij betrokke is. En die Chinese, ek dink die een groot probleem, China is baie meer in die openbare kollig deesdae. Dis moeiliker om dit te beperk, die blootstelling daaraan. Hulle is ook probeer as gevolg van die Amerikaanse optrede oor die handelsoorlog, probeer is sekere sin hulself voorstel as 'n slagoffer. Ja. En nou met hierdie tipe van optrede is skep die teenoorgestelde indruk. Ja. So dit is baie komplikasies vir die Chinese. Ja. Prof, baie dankie vir prof se insig. Dit was dan professor Dirk Coetzee van UNISA. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te klik. Maar vir meer video's soos die kan jy ook gaan na die playlist opsie. Maak intussen ook seker jy kom daagliks terug na die platform toe, want ons maak seker ons hou jou nuuskierig en op hoogte van sake met daaglikse byvoegings.